Wat 'n voorreg om vanmôre weer saam met jou te kuier, met God se woord, stil te word en te leer en saam met jou te groei. Ek is Rinus van Sion in Parys. Vanmôre dag 62. En vanmôre wil ek met jou praat oor kopkennis teenoor hartkennis. Ek lees vir ons in Johannes 15 vers 7 vanmôre. As julle aan my verbind bly en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil en julle sal dit kry. Waarom wil die Here hê dat hy self en sy woord in ons harte moet bly en nie net in ons koppe nie? Omdat die gedagtes beïnvloed deur die data, beperkings en inligting ongelooflik wispelturig is. Ek kan my gedagtes 100 keer in 'n enkele dag verander oor 'n enkele saak. Jy ook, maar nie so met die hart nie. Dink terug aan jou uitgaan daar en jy weet hoe dit werk. As iemand jou sou los, al het jy in jou kop geweet dat jy bly was om van hom of haar vry te wees, sou jy steeds vir hom of haar voel of vir haar omgee. Hoekom? Omdat die hart vashou. Dis hoekom die Here wil hê dat sy woord daar moet woon. Vir my is die mees praktiese manier waarop kennis van die kop na die hart beweeg, deur meditasie en kontemplasie. Om tyd in die woord deur te bring, in oggend en aandoordenkings, in gesamentlike studie, in tye wanneer ek in die ry of by die verkeerslig wag, laat dit toe om in te sink en my innerlike mens te deurdring, om tuis te wees in my lewe, om in my hart te bly. Mag ek en jy vandag opnuut vir die Here dankie sê dat ons verhouding met hom nie net kopkennis is nie, maar 'n wete dat hy in ons hart regeer. Die Here seën jou. Amen.